hoop het gaan met julle ook goed. Gelukkig, ons lockdown is een bietjie minder gelok. Ons kan weer zwem, ons kan weer see toe gaan. Ons kan weer in parke by mekaar kom. Ons ouderlinge het besluit dat as gevolg van die klein groepie van 50 mense wat kan by mekaar kom, in ons sentrum gaan ons dan nie nou dadelijk begin met eredienste nie. Ons kan wel ons faciliteite beskikbaar stel. So van julle wat ons faciliteite wil bespreek, tot en met 50 mense, kan besprekings maak. Ons het verskeie faciliteite wat vir 50 en minder plek maak. Julle mag dit bespreek, al die reels moet daar gekom word, maar kontak asseblief met Dorothy, dan kan julle dit gebruik. Ons gaan ook beplan aan groter bijeenkomst van tot 100 mense in die buitelug. Ons sal vir julle inlig. Dit gaan nie so gereeld wees nie, maar ons wil dit graag doen. Dit gaan lekker wees, ons gaan kreatief wees en kyk waar kan ons dit lekker doen. So ons beplan daaraan. Verder wil ek vir julle vraag, doen moeite om by 'n selgroep in te skakel. Selgroepe gaan in die tyd wat voorlê, klein gemeentekies in die ware sin van die woord wees. Dis waar ons geloofsgemeenskap beleef en dis waar ons in 'n groot mate gaan by mekaar kom. As jy nie in so'n groep is nie, kry een. As jy hulp nodig het om te begin met 'n klein groep, kontak ons. As jy niemand het nie, maar jy wil graag inskakel, kontak ons ook, ons wil help. Dis baie belangrik dat jy nou by 'n klein groep moet inskakel. Mag die Here julle seën, baie sterkte, ek hoop julle geniet die aanlyn boodskappe en kom ons hou met mekaar kontak. Die Here seën jou, Gerard.